Martie van Wyk. Lig op verhoudings, Martie van Wyk, ons verhoudingsspesialis. Ja, nuwe ding op die horizon. Vir elkeen van ons is dit uitdaging om ons verhoudings en ons lewe reg en goed in te rig om die beste daarvan te maak vorentoe. Kom ons hoor wat sê sy. Hallo Willem en hallo liewe luisteraar. Dis so 'n groot voorreg om vandag weer met julle te kan gesels. Paniek. Maar moet asseblief nie skrik vir hierdie tema nie. Ons span staan gereed om jou met goeie raad en goeie wenke uit baie verskillende hoeke van menswees te ondersteun. Daar is so baie dinge waaroor ons bekommerd raak of waaroor ons oorweldig voel. En verseker is dit ook so vir meeste van ons as ons dink aan ons finansies. Miskien is jy bekommerd oor jou begroting vir hierdie jaar, of daardie afbetaling van die vakansie wat verby is. Of miskien daardie onverwagste uitgawes wat jou in die gesig staar. Miskien die student in jou huis se boeke, of hulle koshuisgelde, of jou kar wat gebreek het. Luisteraar, miskien is daar hierdie jaar groot veranderinge wat by jou kantoor gaan plaasvind, of in jou organisasie en jy voel net oorweldig. Soos wat die gewoonte is, fokus ons vandag weer in hierdie geselsie op ons verhoudings en op ons finansies. Ons finansiële sake en ons verhoudings is so nou met mekaar verbind. En in geen verhouding is hierdie interaktiewe wisselwerking meer relevant as in die huwelik nie. Willem, jy weet hoe lekker dit vir my is om in my kapasiteit as pastorale beraader met jong paartjies te werk in huweliksvoorbereiding. My gunsteling sessie is dan wanneer ons oor finansies praat. As finansiële adviseur het ek ook daagliks in my praktyk te doen met die groot voorreg om paartjies en gesinne te kan ondersteun en te kan begelei om hulle huishoudelike finansies verantwoordelik en volhoubaar te beplan en te bestuur. As Christene in hierdie heilige eenheid van die huwelik, is dit soms baie moeilik om die uitdagings wat finansies bied te kan bestuur. As huweliksmaats is 'n mens in 'n vennootskap op 'n fisiese, emosionele en geestelike vlak. Maar in hierdie saamreis is die praktiese uitvoering van die finansiële deel soms vir ons 'n baie groot uitdaging. Willem, saam moet ons goeie rentmeesters wees van die seëninge wat ons uit God se hand uit ontvang. Dit wat ons het, moet ons met integriteit en met wysheid bestuur. Een van die grootste uitdagings wat ek in die praktyk sien, is dat mense se finansiële doelwitte en prioriteite so baie van mekaar verskil. In huweliksvoorbereiding leer ons paartjies vaardighede sodat hulle finansiële prioriteite en hulle doelwitte met mekaar belyn. Omdat die meeste mense hiermee sukkel, is dit so belangrik dat ons sal onthou dat goeie kommunikasie met mekaar baie belangrik is hiervoor. Willem, in Spreuke 24 vers 3 tot 4 lees ons hierdie wyse woorde. Deur wysheid word 'n huis gebou, en deur verstand word dit bevestig, en deur kennis word die kamers gevul met allerlei kosbare en lieflike goed. As maats wat in hierdie eenheid is, behoort ons deursigtige en konstruktiewe gesprekke te hê oor ons finansiële doelwitte en ons drome en oor die uitdagings wat ons individueel beleef. Willem, hierdie kommunikasie tussen ons skep die soliede fondasie waarop ons gesonde finansiële samewerking vestig. Filippense 4 vers 6 tot 7
herinner ons ook daaraan. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking en met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Jesus Christus. As Christene neem ons hierdie gesprek wat ons met mekaar het, tot in gebed, waar ons saam met God ook sy leiding soek, en waar ons finansiële bekommernisse as 'n paartjie na hom toe kan neem, omdat ons weet dat hy vir ons die nodige wysheid en leiding sal gee. Willem, finansiële stres in die huwelik kan op verskillende maniere manifesteer. Dit spruit dikwels voort uit die uitdagings wat verband hou met hoe ons geld bestuur, hoe ons 'n begroting doen en die verskillende finansiële prioriteite wat ons het. Ek wil net nog 'n paar voorbeelde noem van die bronne van finansiële stres in die huwelik, en luisteraar, ek is seker jy sal met hulle kan identifiseer. Een van die verskille is dat ons finansiële waardes van mekaar verskil. Die onderskeie huweliksmaats kan verskillende perspektiewe hê oor hoe hulle besteding toepas, of hoe hulle spaar en beleggings doen. Hierdie verskillende waardes kan dan tot konflik lei, en weer eens wil ek sê dat deur oop kommunikasie en kompromie kan dit aangespreek word, sodat ons dit makliker kan belyn. Willem, die tweede ding is inkomsteverskille. Ongelykhede in inkomstevlakke tussen gades kan ook baie stres in 'n huwelik veroorsaak. Veral as een maat 'n gebrek aan finansiële bydrae voel, of as die meer verdiende vennoot belas voel deur die verantwoordelikheid om vir die gesin te voorsien. 'n derde ding is skuld. Die las van skuld. Of dit nou is vir kredietkaarte, studielenings of ander verpligtinge, kan skuld bydra tot finansiële stres in 'n huwelik. Onenigheid oor hoe om skuld terug te betaal, of hoe om dit te bestuur en te prioritiseer, kan 'n huwelik geweldig strem. Die vierde ding is onbeplande uitgawes. Onverwagte uitgawes soos mediese noodgevalle of herstelwerkies by die huis kan finansiële planne ontwrig en dit veroorsaak stres. Paartjies moet sulke situasies bestuur en saam besluite neem oor hoe om hierdie onvoorsiene kostes te hanteer. Die vyfde ding wat ek wil uitlig, Willem, is die gebrek aan finansiële beplanning. 'n Gebrek aan 'n duidelike finansiële plan, of net om doelwitte daar te stel, kan tot baie onsekerheid en spanning lei. Paartjies kan oorweldig voel as hulle nie 'n padkaart het om hulle te help om te spaar, of om te belê, of om hulle finansiële doelwitte te bereik nie. Dan is die sesde ding ook swak kommunikasie. Kommunikasie onderbrekings, veral rakende finansiële sake, kan lei tot ongelooflike stres in 'n huwelik. Dit is van kardinale belang dat paartjies gereeld oor hulle finansiële situasies kommunikeer, sodat hulle doelwitte met mekaar kan kommunikeer en ook hulle bekommernisse op 'n oop en 'n respekvolle manier teenoor mekaar kan bespreek. Willem, en dan 'n sewende ding is werksverliese of inkomstevermindering. En dit is so algemeen vandag. Skielike werksverlies of 'n aansienlike vermindering in inkomste kan 'n groot bron van finansiële stres wees. Dan is dit verskriklik belangrik dat paartjies mekaar moet ondersteun tydens hierdie uitdagende tye en saamwerk om finansiële implikasies te bestuur. Die tweede laaste ding wat ek wil noem is oormatige bestedinggewoontes. As een maat bestedinggewoontes het wat 'n ander maat buitensporig of onverantwoordelik vind, kan dit tot ongelooflike konflik en finansiële stres lei. Dit is verskriklik belangrik om 'n balans te vind en om finansiële grense daar te stel waarmee albei gelukkig is. Dan die negende ding is 'n gebrek aan 'n noodfonds.
Om nie 'n noodfonds te hê nie, kan finansiële stres vererger wanneer 'n onverwagte uitgawe miskien opduik. Paartjies moet prioritiseer om 'n noodfonds te bou om 'n finansiële veiligheidsnet te voorsien. Want soos elkeen van u weet, is daar maar dingetjies wat opduik waarvoor ons nie voorsiening maak nie. En dan die laaste ding, Willem, die 10de ding, is aftredebeplanning. Ons het almal verskillende sienings oor aftrede en ons aftrede doelwitte. En hierdie strategieë kan tot stres lei. So dit is uiters belangrik dat 'n paartjie moet saam bespreek en beplan vir hulle aftrede, om te verseker dat hulle op dieselfde bladsy is oor iets soos lewenstyl of verwagtinge en finansiële voorbereidings. Met ander woorde, Willem en liewe luisteraar, wil ek vandag vir jou sê, my gebed vir jou vandag is dat jy nie paniek sal ervaar nie, maar dat jy die finansiële uitdagings in jou lewe en spesifiek in jou huwelik in geloof sal benader. In eenheid met jou maat, mag dit vir jou gebeur uit goeie kommunikasie met mekaar en in gebed onder leiding van die wysheid en die leiding wat God vir u elkeen gee. Liewe luisteraar, as jy daarna streef om 'n goeie rentmeester te wees van dit wat God uit genade vir jou gegee het, mag jou huis dan 'n getuienis wees vir ander mense. 'n Getuienis van God se transformerende liefdeskrag in jou lewe. Mag jy en jou lewensmaat hand aan hand met julle finansiële uitdagings God verheerlik deur julle saam reis in hierdie eenheid. Mag sy genade oorvloedig wees in jou huis en mag jou huwelik 'n helder skynende lig wees wat die liefde en voorsiening van ons hemelse Vader weerspieël. Om finansiële stres in huwelik aan te spreek, vereis oop kommunikasie. Dit vereis wederwysige begrip en 'n gewilligheid om saam te werk om oplossings te vind. Om professionele finansiële advies en berading te soek, kan ook baie voordelig wees vir paartjies wat aanhoudende finansiële uitdagings in die gesig staar. Liewe luisteraar, reik uit na hulp as dit nodig is. Daar is so baie hulp beskikbaar. Indien jy hiermee sukkel, kan jy enige tyd vir my of vir Willem kontak en ons sal jou in die regte rigting wys of ons sal voorstelle maak. Jy kan my kontak op 083 324 3869 of stuur gerus vir my 'n e-pos na Martie van Wyk, Martie met 'n H, MARTHIE van Wyk 99 by gmail.com. Liewe luisteraar, onthou asseblief om na ons Facebookblad te gaan kyk, Lig op Lig, en jy kan al ons praatjies weer op ons YouTube kanaal gaan luister. Dit is 'n voorreg om met julle te kan gesels. Sterkte vir die week en baie dankie vir die geleentheid, Willem. Tot ons weer gesels. Totsiens.